Ok, so kom ons kyk na Newton se wette. Die 3 vraestelle wat ek gekry het is die Mei-Junie vraestel, die hereksamen vraestel, en dan die November vraestel en die Junie vraestel van verlede jaar. As ek kyk hoe die klomp verskil, dan het ek nou vir jou in die eerste video gesê dat die vraag 2 van die einde van die jaar tel 'n bietjie minder, ekskuus, want daar's meer onderwerpe. So, 'n einde van die jaar vraag sal hier net 15 tel. Wat vra hulle vir jou? Of kom ons sê net eers, daar is soos 'n scenario. Hulle gee vir jou 'n klompie inligting en ek gaan nou saam met julle daardeur gaan. Daar's 'n definisie, daar's 'n teken. Nou wil ek sommer vir jou wys, die vraag tel 15 punte. So as jy die definisie ken en die skets kon teken, het jy klaar 50%, give or take. Dan moet jy die kinetiese wrywingskrag uitwerk en jy moet die versnelling uitwerk. Goed. En hierdie is 'n tipiese 2 liggame vas aan mekaar met 'n ligte onrekbare toukie. Dan was die November vraestel was baie soortgelyk. Daar's weer 'n boksie op die tafel met iets wat hom in daai rigting trek, heel waarskynlik. Maar baie interessant, hierso het hulle vir ons snelheid, 'n versnelling, tydgrafiek op bygesit. So, dis 'n oulike twist in the plot. Nee, ietsie om by te sit net dat die goeders nie vervelig raak nie. Wat vra hulle vir jou? Daar's 'n definisie. Dan sê hulle by vraag 2.2, teken 'n vrye kragte, vrye liggaamdiagram, net vir 2 punte, en dit is nou nogal interessant, nee, dis min, maar hulle wil hier net die 2 horisontale kragte hê. Jy moet die statiese wrywingskoëffisiënt uitwerk, jy moet die versnelling uitwerk, en dan 'n vraagie, nee, wat van as ons die volgende doen? Nou vir die Junie vraestel. Hulle gee vir jou die skets, tipies weer die skuinsvlak met 'n blok en 'n ander een vas aan mekaar. So dit was nou nogal tipies die trant verlede jaar. Jy kan gaan kyk hoe dit gelyk in die vorige jare. En ek wil amper sê dit kan net makliker. Soms gee hulle net vir jou die een. Nee, hy's vasgemaak hierbo en iemand trek hom op. Of hy staan net op hierdie skuinsvlak en hy gly af. Vir 15 punte moet jy 'n paar goed doen. Maar kom ons kyk na hierdie ene mooi in diepte. So jy kry jou vraestel. Jy weet jy mag op jou vraestel skryf en jy gaan jou naam opskryf dat jy na die tyd kan kyk wat het jy gedoen, wat het jy dalk verkeerd gedoen terwyl jy die vraestel aangepak het. Hulle sê vir my blok M 10 kg. OK, kilogram, dis die massa. So ek wil sommer dadelik dat ek nou nie met die 10 sukkel nie. Met tye gaan ons die gewig moet gebruik. Is verbind aan 'n blok M, klein m, glad nie confusing nie, en hy's net 2 kg. Met 'n tou, en nou weet jy, hierdie tou is nie 'n toegepaste krag nie. Dis nie 'n toegepaste krag nie. 'n toegepaste krag sal 'n krag wees waar 'n engine trek iets. Maar hierdie 2 hang net en daai T gaan dus 'n tension wees of 'n spanningskrag. Hoekom is dit vir my belangrik? Want een van die plekke waar jy 'n punt kan verloor is by jou vryliggaamdiagram as jy F toegepas skryf in plaas van FT wat die spanningskrag is. Jy kan nie sê daar's 'n toegepaste krag as dit net 'n spanningskrag is nie en andersom. So dis belangrik om te weet, hier's nie 'n ouetjie wat hier staan en hom optrek nie. Dis net 2 spanningskragte wat ewe groot is. Weglaatbare massa, wrywinglose katrol altyd. Beide blokke is in rus. So
Dit is baie belangrik, want die oomblik as hulle sê, dis in 'n rus, weet ek gaan kyk na Newton se eerste wet. Newton se eerste wet, Newton 1, sê F net is gelyk aan 0. Wat beteken, al my kragte, op, af, links, regs, gaan in ewewig wees. Hulle gaan mekaar uitkanselleer. Baie belangrik. Dit maak somme baie makliker. Daar's 'n helling van 30, dit lyk reg, met die horisontaal. Die wrywing op die helling kan nie geïgnoreer word nie. So ek sal sommer vir myself sê, daar is wrywing. Hulle sê nie wat dit is nie, maar ons weet dis daar. OK, en sou jy wou, kan jy vir jouself sê, daar is wrywing. OK, definieer die term normaalkrag. Jy moet jou definisies gaan leer. Gaan maak, wel, dis useless om 'n lysie te gaan maak van almal wat hulle vra, want ek is redelik seker, as jy deurgaan, hulle vra normaalkrag, die eerste, vra hulle Newton 1, Newton 2, dan vra hulle normaalkrag, dan vra hulle wrywingskrag, staties en kineties. So jy moet dit ken, en het ek die memo hier naby, van normaalkrag. Kom ons kyk gou, van die Gauteng. Wanneer jy die definisie neerskryf, is dit geweldig belangrik. Die normaalkrag is die krag of die komponent van krag. In die verlede kon jy net sê, dis die krag. Maar omdat ons hier op 'n skuinsvlak werk, gaan my normaalkrag se deel wat deelneem aan die reaksie, gaan 'n komponent wees van die krag. Dit gaan nie die hele krag wees nie. En daai krag of komponent van krag, wat 'n oppervlak op 'n voorwerp, nee, want 'n normaalkrag is die krag wat keer dat my rekenaar nie nou deur die tafel val nie. Die tafel druk teen die rekenaar, so daar's 'n oppervlakte wat die krag uitwerk. Waarmee dit in kontak is, want my dataprojektertjie, visualizer se kamera is nie in kontak met die tafel nie, so hy kan nie 'n normaalkrag hê nie. En dis loodreg op die oppervlakte. So elkeen van hierdie dele wat onderstreep is krities belangrik om te noem. Anders te gaan jy nie jou punte kry nie. Jy kan sien hierso, hulle sê vir jou, as jy enige van die onderstreepte woorde uitlaat, dan trek ons 1 punt af. So hulle is nice, dis nie 2 of 0 nie, maar imagine nou, jy het nie gesê of komponent van krag nie. Jy het nie gesê wat die oppervlakte uitoefen in kontak is, dan het jy 0. So gaan leer hierdie baie mooi, leer dit saam met jou vryliggaam diagram, sodat dit vir jou sin maak, nee. Daar is hy, die normaalkrag is die krag wat uitgeoefen word op 'n voorwerp, dis die krag of 'n komponent van die krag, wat 'n oppervlakte op 'n voorwerp uitoefen, wat in kontak daarmee is. En dit is loodreg op die oppervlakte. Goed. Definisie. Tweede ding, teken 'n benoemde vrye kragtediagram. Daar is 'n baie klein kans, 2%, dat hulle vir jou gaan vra net vir 'n kragtediagram in 'n vraestel. So ek wil vinnig vir jou die kragtediagram hier teken, net dat jy onthou hoe hy lyk. So punt 1, alles kom nie uit 'n sentrale punt, soos 'n vryliggaamdiagram nie. Die normaalkrag kom van die oppervlakte af, loodreg op. Die gravitasiekrag kom van die middel van die voorwerp af, reguit af. En jy het 'n lyntjies papier, so jy kan dit baie mooi doen. FG. Dan het jy hierdie, wat my spanningskrag is, hy kom nie van die middel van die voorwerp af nie, hy's daar so vas, op 'n manier, en hy trek soontoe, en dan is daar, as hierdie
opbeweeg, is daar 'n wrywingskrag en jy kan hom dan nou net so bo die oppervlakte kan jy hom terugwys. Sou jy wou, kan jy hom al die pad deurtrek tot die agter om te wys dis die hele oppervlakte wat die krag beweeg uitoefen, maar as jy hom van daar af begin is dit reg, maar hy kan nie hierbo wees nie, want die wrywing is tussen 'n oppervlakte en 'n voorwerp, so ons teken nie op hierdie nie, want dan kan jy hom nie sien nie, maar so hierdie sal 'n kragtediagram wees, en onthou geen komponente nie. Ek het nou skielik gedink aan FG se komponent wat ook gaan help aftrek, maar ons mag nie komponente inteken by 'n kragte of 'n vrye kragte nie. So, hier vir hulle vrye kragte, liggaamdiagram van al die kragte wat op die 2 kg massa inwerk. So dis nie hierheen nie, want ek sou 4 punte daarvoor wou hê. Net op hierdie enetjie, en 'n vrye kragte sal dus wees en enetjie op, enetjie af, van die middel af, en net vir ingeval iemand iets gesê het, die lengte van hierdie pyltjies maak glad nie saak nie. Jy hoef glad nie vryliggaam of kragtediagramme op is een of ander skaal te teken, of aan te dui dat die een krag is groter as die ander krag nie. Ons kyk nie na die lengte van die lyntjies nie, net dat hy uit die oorsprong uitkom, hy raak aan die kol, hy het 'n netjiese pylpunt, en jy het hom benoem, en amper skryf ek Fn, maar hierdie oukie hang in die lug. Daar's definitief nie 'n normaalkrag nie. So hy het 'n tension, so of Ft hoofletter T, of dan nou net 'n hoofletter T, en daar's gravitasiekrag, of jou ander opsie is 'n klein w. Dit is die opsies. As jy enigiets anders vir my gaan skryf, of in die eindeksamen, gaan ons dit nie vir jou regmerk nie. Dit help nie, jy noem dit iets anders, en jy sit 'n sleutel langs die kant nie. Ons kyk nie na sleutels nie, waar jy vir my sê wat jou afkortings beteken nie. Hierdie is jou 2 opsies. Dan vra hulle, bereken die wrywingskrag wat nodig is om hierdie blokke in rus te hou. En wanneer jy sien hulle vra vir die wrywingskrag, dan is daar 2 opsies. En ek het nou nog nie eers gekyk wat se inligting is daar alles nie. Ek dink net wrywingskrag kan ons uitwerk met mu normaalkrag, maal met die normaalkrag, of ons kan dit kry uit F net is gelyk aan MA, en dan sou jy hierdie ene mos nou uitbrei en sê, maar daar is FG, en ek gaan nou sommer net plusse skryf, en daar's 'n F wrywing, en daar is 'n F tension, en dit is alles gelyk aan F MA. So dis jou 2 opsies waarna jy gaan kyk as jy 'n wrywingskrag moet uitwerk. Hierdie tel 5 punte. So sou ek daai formule moes gebruik, sou ek eers ander goed moes gaan uitwerk het, en dan kan ek hom uitwerk, want anders sou dit 3 punte gewees het. Wat wel vir my 'n idee gee dat ek hom nie gaan gebruik nie, is ek het nie die wrywingskoëffisiënt nie. Hulle het hier net gesê wrywing kan nie geïgnoreer word nie. So daar is wrywing. Ons weet nie hoeveel dit is nie, dis kom hulle dit vra, maar ons het ook nie mu nie, wat vir my sê, dan gaan ons na F net is MA toe gaan. Gelukkig is dit Newton se eerste wet, wat sê hierdie gaan 0 wees. So ek gaan net mooi moet kyk, en sorg dat ek hierdie F net reg uitbrei. Dit gaan gelyk wees aan 0, ek behoort 2 of 3, nee, jy moet gaan seker maak, wat is al die kragte, wat parallel met die bewegingsrigting inwerk. Ek dink byvoorbeeld hierdie sal 'n parallelle komponent wees van Fg wat hom aftrek. Daar sal 'n wrywingskrag wees, gelukkig, want ons wil hom uitwerk, en dan is daar die tension wat hom optrek. OK. Ek gaan vir jou 'n oomblik gee, kyk of jy dit kan uitwerk, nee? Gaan skryf hierdie neer, vervang in, en dan as jy hom klaar gedoen het,
dan aanpause jy die video en jy kyk of jy hom reg gekry het. OK, hoe vorder jy? Ek het nou neergeskryf, my F-net is gelyk aan MA, as jy wou begin met F-net is gelyk aan 0, is jy ook welkom. Dit sal jou eerste punt wees van hierdie 5. Toe ek hom uitgebrei, ek het hier in my skets, het ek die tension, en dit is, die blok staan in rus, maar as tension nie meer was as die wrywing nie, dan sou hy afgegly het. Nee. So, tension, daai kant toe, hou hom bo, minus die wrywingskrag, en minus FG parallel. Parallel is gelyk aan 0. Maar nou is my brein sommer klaar, want ek weet nie wat's die tension nie. Hulle het dit nie gegee nie. Ons wil daai nou uitwerk. Hierdie ene kan ons uitwerk. Wat vir my sê, dalk is dit nodig, want gelukkig het ek nou al 'n klomp van hierdie somme gedoen in die afgelope 2 jaar of jaar en 'n half, nee, soos jy. So, kom ons kyk of ons nie met hierdie een die tension kan kry nie. En het hulle vir jou probeer 'n leidraad gee op enige stadium dat jy hierdie moet gebruik? Ja. Dis hoekom hulle vir jou gevra het by 2.2 om die vryliggaamdiagram van die 2 kg te teken. Sodat, nee, onthou daar's daai nou ook, moenie net met hierdie ene werk nie. So as ek hierdie ene vat wat eenvoudiger is, hy is net die afwaartse gravitasie, die opwaartse tension, ek skryf die een waarin die voorwerp moontlik kan beweeg, skryf ek eerste, trek die ander ene af. Dan, nee, ja, ek wil nou net sê, hierdie twee moet ons verskillende tekens hê. Hier is hy minus, daar is hy plus. En nou, omdat dit Newton se eerste wet is dit lekker maklik. Daar's nie 'n versnelling nie, so hierdie kant is 0. Ek het 'n hele paar stappe neergeskryf, maar jy kon direk van daar af gegaan het en ek sou hom uitbrei, maar dan dadelik hierdie sommetjie ingeskryf het en nee, jy kan heel wat minder stappe hier gebruik. Ek probeer om nie dom foute te maak nie, so ek skryf my stappe neer. En nou kan ek hom hier gaan invervang, 19,6. En dit help nou al baie, want nou het ek net daai een onbekende. Goed, kyk gou of jy nou verder kan gaan. OK, wat het jy gekry? So ek het, om vir FG parallel uit te werk, het ek hierdie groen sommetjie gedoen, en sommer op my vraestel, want hier mag ek Tipex gebruik, alhoewel ek nie weet of jy Tipex in die eksamen lokaal mag invat nie. Hier het ek gegaan, ek het my driehoekie geteken, onthou daai 30 grade, klim altyd daarin. En my 90 grade, hierdie is FG, so ek kan vir FG gaan uitwerk, dis 10 kg maal met die 9,8. En ek soek die teenoorstaande sy, so T op skuins is sin, en ek begin maar altyd so, sin 30, teenoorstand op skuins, die skuinsy is my gravitasie, en sin 30 gee vir my die parallelle komponent, dis 49, ek vervang hom hierso in, en ek kry my antwoord, maar my antwoord is negatief, wat rarig vreemd is. En ek het 2 of 3 keer gaan kyk, as jy hierdie twee van mekaar aftrek, kry jy minus 29, vat dit oor, dan is het plus 29. En dan moet ek daai minus wegvat, want ek soek 'n positiewe waarde, of 'n positiewe onbekende. Wat beteken, nee, want hier is 'n vektor, dat my wrywingskrag gaan in hierdie geval 29,4 Newton op teen die helling wees. Opwaarts, ek gaan skryf, op teen die helling. Wat baie interessant is, helling, nie praat terwyl ek skryf nie, op teen die helling, die. Nee. So heel waarskynlik is
is my wrywingskrag grootte? Nee, my hierdie ene klein, ek weet nie presies wat hier aangaan nie. Ek wonder of ons gaan uitvind in die volgende stappe. Maar moenie dit reg kroek nie. Nee, moenie dit doen nie. Maak seker jy die krag in die een rigting, die twee kragte wat logies is dat hulle in die ander rigting moet wees. Ook maar goed dat hulle nie hierdie een se vrye liggaamdiagram gevra het nie, want ons logika het vir ons gesê dat die wrywingskrag moet afwees. Maar die ouens het dit heel waarskynlik geweet. En dis hoekom hulle nie dit vir jou gevra het nie. So jy het, maak seker jou tekens en alles is reg, en dan is dit die logiese afleiding. Ok, die volgende, sê hulle vir jou. Nou breek die tou en hulle het dit vreeslik oulik geteken. Net bokant massa kleinletter M. Wat veroorsaak dat hoofletter M nou teen die helling afgly en hierdie blokkie val op die grond. So wat hier gebeur is, skielik is net hierdie enetjie nou in die prentjie. Net hierdie blok gaan jy gebruik vir die res van die vraag. Daai af, hierdie tou is mos nou lig en onrekbaar en geen wrywing van enige aard nie. So hy tel ook nie meer nie. Daar's nou net hierdie blok wrywing en gravitasie wat hom hier laat afgly. Nou sê hulle vir ons die kinetiese wrywingskrag tussen die blok en die helling is 25 Newton. Nou ek wil dit nie vergeet nie. Die wrywingskrag is 25 Newton. Ignoreer die massa van die tou. Teken nou, hier kom my ander 3 punte in, want nee, ons tekening moet nou maar 'n paar punte tel. Teken 'n vryliggaamdiagram van al die kragte wat nou op hoofletter M inwerk. So nou sal jy weer gaan. Jy sal gaan sê, wel, daar is ons M. As hy hier afgly, het hy nog steeds, en verkieslik vryliggaamdiagram met jou liniaal, hy het nog steeds sy FG. Hy het 'n normaalkrag. En die normaalkrag is loodreg op die skynsvlak, so hy gaan so opgaan. Daar's my normaalkrag. Dan, hy's besig om af te gly, wat beteken my wrywingskrag moet opgaan. F en ons wil punte hê, so kom ons maak daai pyltjie mooi. So hier is my wrywingskrag wat nou opgaan, soos wat hy gegaan het voor die tyd, sien ons, maar ons weet nou dat hierdie ouetjie afbeweeg. Onthou, ons wil nie komponente daar hê nie. Hoeveel tel het? 3. Fantasties, en ek het 3 pyltjies. So, weer eens net, maak jou kolletjie groot genoeg, kyk dat al die lyne aan die kolletjie raak, dat al jou lyne pyle het, en dat elkeen 'n naam by het. En nou vra hulle, bereken die versnelling van M. So nou gaan jy weer 'n F net is gelyk aan MA som doen, behalwe dat dit nou reg M maal A gaan wees. Nee, dis nou Newton 2, want versnelling gebeur net by Newton 2. So kyk of jy daai sommetjie kan doen. Begin met F net is MA, brei vir F net uit, en kyk of jy 'n versnelling kry. Goed, het jy hom gekry. So, dan was my F net is MA, en ek het my spasie bietjie oorskat. Ek begin hierdie keer met die FG parallel, want die voorwerp beweeg nou teen die skynste af. Dit is die positiefste krag, nee? Dis die krag wat die grootste veronderstel is om te wees. Minus die wrywing is my kilogramme en my versnelling. En dan hoef ek nou nie weer my 49 te gaan uitwerk nie. Ek het mos hierbo om uitgewerk. Die parallelle komponent van my blok gaan dieselfde wees, of hy opgaan of afgaan. Minus die wrywing wat hulle vir ons gegee het, 10a, en dan kry ek hierdie, en ek het vergeet, hierdie sal wees af teen die helling. Teen die helling. Okay. En iets wat julle baie verkeerd gedoen het in die Maart eksamen,
onthou van daai -2. Jy moet vir jouself 'n nota maak, want jy het versnelling, 'n klomp van julle het gesê, dit is sekondes tot die mag -1 se spoed of snelheid. Onthou van die -2, dis regtig sad as jy hierdie punt verloor en jy kon alles reg kry. So dis dan die volgende 3 punte. Dis 4 punte. Dit is baie nice. Kom ons kyk gou, hoe het hulle punte gegee? Dit was hierdie vraestel. Ek wil nie vir jou die volgende een wys nie. So hieronder het hulle 'n punt vir Fnet is MA, 'n punt dat jy weet hoe om hom uit te brei, 'n punt vir jou 10A, en dan as AI weggaan, dan kan ons sien 'n punt vir die versnelling. So dis 4 redelike maklike punte, sou ek sê. Hier is hulle skets van die vryliggaam diagram. Die 5 punte, ja, vir die vorige vraag, was weer vir daai Fnet is MA, of Fnet gelyk aan 0. Nee, hulle wil vir jou punt gee vir jou formule. Dan dat jy die tension uitgewerk het met jou 2 kilogram, nee, dit tel net 1 punt. Dan vir die parallelle komponent en vir die feit dat jy 'n 0 sit. So daar is jou eerste 4 punte en dan moet jy net die som reg doen. Met 'n eenheid en 'n rigting. Ek wil sommer gou weer daarna loer terwyl ek daaraan dink. Hulle sê so bereken die wrywingskrag, nie bereken die grootte van die wrywingskrag nie. So jy moet 'n rigting bysit. Die tou breek, hier soos julle bereken net die grootte van die versnelling. So 'n rigting gaan nie 'n punt kry nie. As jy die rigting byskryf, gaan ons nie 'n punt aftrek nie. So ek sou, as dit 'n vektor is, sou ek altyd 'n rigting byskryf vir 'n goeie gewoonte. Ons gaan nie vir jou punt aftrek nie, maar jy gaan dalk 'n punt verloor wanneer jy hom vergeet. So, daar is hy. Dan baie interessante vraagie. Kom ons sit net ietsie by vir die wat nou verveeld is. Hierdie blok vat 0,5, 'n halwe sekond om die grond te bereik. Bereken die eindsnelheid van die blok. Nou, hierdie eindsnelheid moet vir jou 'n leidraad gee, dat hulle nou so bietjie van vraag 3 of 4, die vryval hier wil gebruik. En dis okay, want jy het die formules aan die einde van die vraestel. So jy kies net ene waar jy die versnelling kan insit. Nee, nie daai versnelling nie. Die versnelling van hierdie blok gaan gravitasiekrag wees, nê? 9,8. Dis in elk geval al wat ons in daai formules van ons invervang, nê, want dit is vryval. Jy die massa, maar dit kom nooit ergens in nie. Die beginsnelheid was 0. So jy die beginsnelheid, jy weet die eindsnelheid, weet jy die tyd. So nou kan jy gaan kyk wat se formule gaan die beste werk. En as ek hierso na die memo toe gaan, dan kan jy sien, hulle het hierdie ouetjie gebruik, finale snelheid, beginsnelheid, versnelling, tyd, en hulle kry hom. Okay. So dis nie moeilik nie, moet net nie skrik daarvoor. Hulle doen dit so van tyd tot tyd, dat hulle hierdie byvra. Omdat dit 'n blok is wat val, kan jy hierdie momentum werk, nee? Daai impuls is die verskil, maar ou my sal, ek sou nie soontoe gaan nie. Die wat lus is vir 'n uitdaging, kan gaan kyk hoe hulle daarby uitgekom. Dan is die laaste vraagie, en hierdie enetjie kan jy altyd verwag, nee? Wat as, nee? Vir daai laaste 3 bietjie vra, kyk of jy nie net die somme kan doen nie, maar bietjie kan interpreteer. Hoe sal die eindsnelheid van M geaffekteer word, beïnvloed word, ons is Afrikaans, indien die massa verdubbel word en dit van dieselfde hoogte laat val word? Nou my onmiddellike antwoord is, hy sal dieselfde bly. Hoekom sê ek so? Want om die eindsnelheid uit te gewerk het ons 'n bewegingsvergelyking gebruik. En bewegingsvergelykings het nie plek vir massa nie. Nie in een van die 4 bewegingsvergelykings
is daar massa om in te vervang nie. So kom ons loer, wat sê hulle hierso? Dankie tog, bly dieselfde. En as ons kyk na die Afrikaans, die voorwerp beweeg slegs onder die invloed van gravitasiekrag en deur dieselfde hoogte. So solank die tyd, as hy hoër laat val is, dan sou my tyd en my afstand verskil het. Maar massa, bewegingsvergelykings gebruik word slegs teen gravitasieversnelling, het massa geen invloed. Ek sou hierdie tweede rede sou ek gegee het. Kom ons kyk net weer wat is die vraag. Hoe sal die eindsnelheid geaffekteer word? Skryf net verminder, vermeerder of bly dieselfde. Verduidelik jou antwoord. So, ons het die formule wat hier gebruik word was hierdie ene, is dit nou half? Ek ken nooit die formules uit my kop uit nie. Die eindsnelheid gaan net verander as daar 'n beginsnelheid is. As die versnelling anderste is en ons werk ons nou altyd met gravitasieversnelling, of die tyd anderste is. So, die massa gaan nie 'n effek hê. OK. Dit was die Junie vraestel van verlede jaar. Was dit? Ja, dit was die Junie vraestel. So, dis die ene wat 22 punte tel. Baie vragies, groot vraag. Ek hoop dit het goed gegaan. In die volgende 2 video's sal ek die November en die die November en die hereksamen se vragies ook net doen, maar hierdie is wat jy moet kan doen. Al wat ons nie gedoen het nie, was 'n gelyktydige vergelyking. Maar dit sal jy net gebruik wanneer jy Fnet moet gebruik en dis 'n versnelling, so jy kan nie die 0 daarin vervang nie. Maar dit het julle Maart maand gedoen en julle kon dit gedoen. So dit is Newton se wet 1, 2 en 3.